Ja, 12 uur gisteraand toe is daar geklop aan die deur, vreeslik dringend. En ek lê so 'n bietjie, ek wil nou nie opstaan nie. En die ou klop weer en ek hoor is my vriend Koos. Nou kyk, Koos het rondloop en maniere gehad in die aand. Dan het sy vrou nou sy sagte Crocs wat hy uit Vietnam uit laat kom het hy nou aangetrek en dan het hy saggies uit die huis uit. Die hond het hom nie gehoor nie, die buurt se honde hoor hom nie, dat hy nou op sy rondloperplek. Kaalvoetloop is eintlik beter, maar as hy terugkom by die huis, dan is sy voete weer vuil en dan is die lakens weer vuil die volgende oggend, dan wil die vrou nou weet, maar hoe is die lakens nou vuil? Hy sê vir my, hy kom net vir my vertel, hy het 'n groot deurbraak gehad. Hy het 'n groot deurbraak gemaak, laat sy vrou nie meer sy Crocs wegsteek nie as hy nou rondloop. Nou hy het nou vanaand, voor hy nou hiernatoe gekom het, hy so opgewonde die man. Hy sê hy het nou maande aan sy vrou gebearbei, laat sy nie so sy Crocs moet wegsteek nie. Hy sal nie moeilikheid maak of so nie, maar hy wil net sê hy het nou na 3 maande se onderhandeling 'n deurbraak gemaak by sy vrou. Sy is nou dubbel meer toegeeflik teenoor hom. Sy steek net een van sy Crocs weg. So hy sê hy is amper daar. Die ou is bly, hy kom klop my eintlik wakker vir die besigheid.